Vandag leer ons van Josef, 'n jong man met 'n kleurvolle jas en nog kleurvoller drome. Maar die pad na daardie drome was nie maklik nie. Kom ons kyk wat Benny en Trixie ontdek. Ek het ook 'n jas met glitter, dis my dansjas. Maar ek het nog nooit daarmee gedroom nie. Wat? As ek 'n jas dra, droom ek net ek's op 'n tropiese eiland met koekies wat groei aan bome. Josef se pa, Jakob, het vir hom 'n spesiale jas gegee. Sy broers was jaloers omdat hy die gunsteling was. Toe Josef sy droom vertel dat hulle eendag vir hom gaan buig, het hulle woedend geword. Ag, shame. Ek het vir my boetie gesê hy sal eendag my sokkies optel. Hy het my met cream cheese gegooi. Josef se broers was self erger. Hulle het hom eers in 'n put gegooi en toe verkoop as 'n slaaf. Maar God was steeds met Josef. Selfs toe hy in Potifar se huis gewerk het en vals beskuldig word en in die tronk beland, het Josef nooit opgegee nie. Hy kon gekla het, maar hy het gekies om aan God vas te hou. Ja, soms is jou droom nog besig om te groei, nes koek in die oond. In die tronk het Josef drome vir ander mense uitgelê. En toe, jare later, roep Farao hom om 'n moeilike droom te verduidelik. 7 maar koeie wat 7 vet koeie opeet. Dis soos wiskunde. Ek raak bang vir nommers wat ander nommers eet. Maar Josef het geweet wat dit beteken. Hy het gesê, God het gewys dat hongersnood kom. Josef het gehelp om kos te stoor en sy plan het duisende lewens gered. Ook sy broers wat hom jare terug verraai het. Hy het hulle vergewe? Ek weet nie of ek my boetie sal vergewe as hy my glitterjas steel nie. Maar Josef het geweet, God gebruik elke stukkie van ons storie vir iets goeds. Ek het 'n jas vol kleur en drome, maar soms voel ek ver van my drome. In 'n put, in 'n tronk, ek bly glo. God bou my storie stadig, mooi en so. Ek kies om te vergewe. Ek kies om te dien, want God se plan is groter as wat ek sien. Hy is met my in alles. Ek weet dis waar. Hy maak my storie wonderbaar. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U 'n plan het vir elkeen van ons. Help ons om te vertrou, selfs al voel ons vergete, en om soos Josef ander te vergewe en te help. Amen. Totsiens maatjies, hou aan droom en hou aan glo.